Ons kyk hier vandag na trigfunksies. Nou trigfunksies, net hoe julle dink, julle het nou genoeg van funksies gehad toe gooi ek julle curveball. Nou het ons lekker trigfunksies. Maar gelukkig is dit al laas jaar iets wat julle al aan geraak het. So dit sal goed wees hierdie jaar, julle raak net beter in. Okay. Nou ons weet trigfunksies is daar die sinfunksie, die kosfunksie en die tandfunksie. Nou sin en kos se inligting, sy teorie is baie dieselfde. Maar tan is sy eie mens. Hy wil net bietjie rang trek en anders wees. Okay, nou die eerste ding waarna ons vandag gaan kyk is die sinfunksie. En as ons na sinfunksie kyk en lyk hy so, hy is gelyk aan A sin X. Nou wat bykom die jaar? X plus P plus Q. Nou as ons hier gaan kyk, ek gaan net vinnig daardeur gaan. Waarvoor staan A nou weer? A staan vir amplitude. Amplitude is kyk na kinders. Maximum verplasing vanaf die rusposisie. So laat ek dit maar vir julle uitskryf. Maximum verplasing vanaf jou rusposisie. En baie keer kry jy jou grafiek en dan kan jy nie noodwendig jou amplitude dadelik aflees nie. En dan kan jy ook sê, jou amplitude kan jy kry deur te sê, die maksimum waarde minus die minimum waarde gedeel deur 2. So dis 'n manier om jou amplitude te kry, maar jy kan hom ook aflees. Dis nie 'n probleem nie. Nou, daai pluskie daar aan die agterkant, ook glad nie net nie. Daai pluskie weet ons is die op en af skuif, nê? Op en af skuif. So hy is die vertikale verskuiwing. Vertikale verskuiwing. En as Q plus is, dan skuif ons op. En as dit min Q is, dan skuif ons af. Nou laat ek hierdie plus voor die Q sit, anders te confuse ek julle heeltemal. Nou die ouetjie wat bykom hier, wat julle gelukkig nou al reeds mee kennis gemaak het in die gewone funksies, is daai x plus p. En ewe skielik hierdie jaar het jou funksie rebel getrek, want hy skuif nie meer net op en af nie, hy skuif nou links en regs ook. En dit sê vir my daar dat x plus p is jou horisontale verskuiwing. Met ander woorde, links en regs. Nou, as hy links skuif, dan is dit plus P. Skuif verkeerde kant toe. En as hy regs skuif, dan is dit min P. Kan julle sien, verkeerde kant toe. Maar dit werk presies soos die funksies wat ons al reeds gedoen het. Nou, saam met hierdie x plus p, die horisontale verskuiwing, kom nou nog 'n ding by die jaar. En ons praat hierso van, jy kry 'n nuwe periode. Nou, in die verlede het ons geleer, dat 'n singrafiek se oorspronklike, 'n sinfunksie se oorspronklike periode, net die skryf, oorspronklike periode, was nog altyd gelyk aan 360 grade. Dis mos hoe lang dit vat vir 'n volledige funksie om homself te voltooi. Maar nou kan dit gebeur dat ons dit kan verander. En ons doen dit deur die volgende. Ons gaan skryf daar, jou funksie sal byvoorbeeld nou so lyk. Y is gelyk aan kom ons maak sommer 3 sin 2x. En daai tweetjie wat voor die x staan is die ou wat jou periode gaan verander. En hoe dit werk, hy kom eintlik, as ek hom in sy standaardvorm skryf, lyk hy so, hy is gelyk aan A sin van KX, en die K is eintlik jou, hoeveel golwe in jou oorspronklike golf moet wees. So daai K is hoeveel golwe in oorspronklike periode voorkom. Nou, dit klink ook moeilik, maar as ek dit vir jou sê, en ek sê, daai is 3 sin 2x, waar verstaan 3?
3 staan vir die amplitude, baie mooi. Waar verstaan die 2 arena? Dit sê daar gaan 2 golwe wees in die plek van die oorspronklike 1 golf. En dit beteken, so dis 2 golwe wat nou voorkom. 2 golwe in jou 360 grade. En dit beteken, as hulle nou vir jou vra, wat is jou nuwe periode? Dan kry hom so. Jou nuwe periode is altyd gelyk aan jou oorspronklike periode gedeel deur K. En daai is die formule vir jou nuwe periode. Jou oorspronklike periode gedeel deur K. Nou wil ek net gaan weer teruggaan. Ons het dan nou natuurlik ons sakrekenaar werk wat hierdie baie sakrekenaar werk wat dit baie makliker werk om hierdie somme te doen. En ek gaan nou met behulp van ons sakrekenaar gaan ons gaan kyk, maar my probleem met julle en die sakrekenaar, julle raak so absoluut afhanklik van dit dat julle nie eers eintlik weet wat dit vir jou sê nie. Met ander woorde, ek is alles vir die sakrekenaar, maar as jy nie verstaan A staan vir jou amplitude, K staan vir jou op en af skuif, P staan vir jou links en regs skuif nie. Dan maak dit nie saak hoe goed jy hierdie waardes in jou sakrekenaar kan intik nie, dit gaan jou nêrens bring. Nou wil ek gou met behulp van 'n voorbeeld, wil ek gou hê ons moet deur hierdie sakrekenaar werk gedeelte gaan. En ek gaan nou vir jou vergelyking gee en dan gaan ek vir jou vra, okay, kom ons teken hom. Nou die voorbeeld waarmee ek nou werk, Y is gelyk aan 2 sin x min 30 grade plus 1. Daar is die vergelyking, of daar is die funksie wat ek vir jou gee. Nou, julle weet hoe is ek, ek wil daarom net eers weet of jy weet wat jy aan gaan voor ons gaan intik. Wat is daai 2, wat sê daai 2 vir ons? Amplitude. Amplitude, ok. Nou, wat sê daai min 30 vir ons? So met ander woorde, waantoe skuif hy? Hy skuif 30 grade regs. En wat sê die plus 1 vir my? 1 op. Daai ouetjie sê vir my, dit is 1 op. Nou, hoekom ek vir jou vra om uit altyd hierdie ding in jou kop te gaan uitfigure? As jou amplitude 2 is, maar jou hele grafiek skuif 1 op, wat gaan die maksimum waarde wees waar jy gaan uitkom? Gaan 3 wees. So nou help het jou klas, jy moet gaan teken. Laat genoeg plek oop. So dis ek 'n klein goedjies wat 'n groot... Ja? O, nou vraag jy vir my eers bly nie. Okay, maar wat ons dan nou hier het, is ons karteetse koordinaatvlak. Jy sien die voorbeeld wat ek daar vir jou gegee het. 2 is amplitude, hy sê skuif 30 grade regs plus 1 op. En daai plus 1 is dan mos nou op en daai is jou definisieversameling. So maak seker, jy teken hom net binne jou definisieversameling. Nou jou sakrekenaar, haal uit julle sakrekenaars. Jou sakrekenaar daar. Jy gaan vir my druk daar, mode, en dan kies jy jou table 3. So met ander woorde, dis net mode, ek gaan dit hier vir julle neerskryf ook, en dan kies jy jou 3, en 3 sê vir jou table. Nou gooi jy vir jou hierso uit f in die punt x. Nou gaan teken of tik jy 2 sin hakkie x min 30 sluit die hakkie plus 1 in. Dis baie belangrik dat jy seker maak daai x min 30 soos wat hy vir jou gegee het is saam in die hakkie. As jy die hakkie toemaak, dan gaan die min 30 deel wees van jou op en af skuif. As jy nie die hakkie toemaak nie, dan gaan hy dink alles is deel van jou links en regs skuif. En nou plus 1. So maak seker jou funksie staan op jou sakrekenaar presies soos hy daar staan. En dan druk jy is gelyk aan. Nou baie keer, ek wil net gou-gou hierso sê, die x sit jy in met jou alfa, die pinke, en die regterkantste hakkie gee vir jou die x. Maak net seker jy het hom. En nou, as daar 'n tweede funksie is, want dit gebeur baie keer as jy nou eksamen of toets skryf, daar's 2 funksies. So 'n tweede funksie is, dan tik jy hom daarin of jy druk maar net is gelyk aan. Nou die staart is altyd die begin van jou
definisie versameling. So is die begin van jou definisie versameling en dit het ek gesê is 0. So jou start is dan nou 0 is gelyk aan. Dan die end, wat hulle vir jou daar vra, die end is die einde van jou definisie versameling. En dit gaan dan ons nou 360 wees. 360. En dan druk jy weer is gelyk aan. En nou vra hulle vir jou step. En step is elke hoeveel grade wil jy 'n waarde hê op jou x-as. Nou wanneer dit by sin en kos kom, stel ek voor jy sê 30 grade. So sin en kos sal ek altyd voorstel 30 grade. En nou gooi ek vir jou twee kolomme so uit. Nou ek wil net gou-gou vir julle sê, partykeer as jou funksie rondskuif, dan kom jy agter jy kry nie genoeg inligting deur met jou 30 grade te werk nie. Dan kan jy byvoorbeeld gaan en 15 insit vir step. Maar nou sodra jy dit doen, kan dit gebeur dat hy vir jou sê insufficient memory. Want dit is verskriklik baie goed wat die sakrekenaar deur hardloop om vir jou daai waardes te gee. So as jou grade te klein is, as jou step te klein is en jou area is te groot, jou definisieversameling is te groot, gooi jy soms uit insufficient memory. Dan druk jy net die paaltjie terug en dan gaan verander jy. Nou wat ek gewoonlik sal doen, ek sal nie noodwendig my step groter maak nie, ek sal my area kleiner maak. So as hulle vir my sê van 0 tot by 360 en hulle sê insufficient memory, dan sal ek liever gaan kyk wat gebeur van 0 tot by 180 en dan weer indruk van 180 tot 360. So jy moet 'n gevoel kry vir hierdie sakrekenaar werk, wat vir jou werk en wat vir jou die maklikste is om die waardes te kry. Nou die volgende ding wat verskriklik belangrik is hier, ek soek net jou draaipunte altyd aangeteken en jou snypunte altyd aangeteken. So as jy nou byvoorbeeld gaan kyk na hierdie tabel wat ons hier het, hy sê vir jou as x 0 is, is hy ook 0, so daar het jy 'n punt. Jy hoef mos nou nie jou oorspronkse punte gaan skryf nie. Nou die volgende ene sê as x 30 grade is, met ander woorde daar, gaan hy 1 wees, so hy begin daar. Nou sê as x 60 is, gaan jou y 2 wees, en nou sit ek om daar. Gaan ek so aan, ek weet dat my draaipunt gaan kom by 3, nê, waar my y waarde 3 is. En ek sien dis eers by 120 grade. So hier by 90 is 'n snaakse waarde met kommas, ek gaan hom nie eers insit nie. En dan sien ek hier by 120 grade, daar's my 3. Nou omdat ek nou so mooi gekyk het na my funksie, weet ek dat daai my draaipunt gaan wees en ek skryf dan sy waardes in. 120 en 3. Maar ons moet ook wakker wees. Hierdie grafiek het mos nou met plus 1 opgeskuif. So tegnies is daai plek daar gaan ook vir my 'n snypunt aandui, nê? So ek kan hom ook gaan neerskryf van 30 grade wat vir my 1, want dis ons my ou snypunt wat nou net 'n plek opgegaan het. Nou gaan ek aan. Ek gaan nooit daai klomp kommas eers probeer aandui nie. 180 grade sê hy vir my 2. Ek teken maar net my kolletjie daar. 210 sê hy vir my 1. Jy is welkom om hom te gaan aandui as jy sou wou. Gaan jy af, 240 sê vir my 0. Nou skryf net daar op jou deursny 240. Dan by 300 het jy min 1. By 330 het jy negatief 0,7, so dat jy opkom. So hierdie 300 is jy draaipunt. En dan sê hy weer by 360 is hy 0. En nou kan jy gaan, en dan gaan teken jy met 'n vryhand daai grafiek. En nou weet jy mos wat het eintlik daar gebeur. Daai is eintlik die rusposisie. Sien julle hom? Daai ene wat ek daai het is eintlik die rusposisie as jy so kyk. Want die maksimum verplasing vanaf daai punt tot by 3 vanaf die 300 grade tot by min 1. En daar het jy klaar geskets. So maak altyd vir my seker jou snypunte en jou draaipunte baie mooi aangedui en dan benoem jou grafiek.
As het 'n F of 'n G, skryf net 'n F of 'n G by. Hy het nie 'n F of 'n G nie, so jy gaan die hele ene moet aandui. Hy is gelyk aan 2 sin x min 30 grade plus 1. Nou vir my is dit net eers belangrik dat jy net hom moet kan teken. Nou 'n volgende belangrike ding hier wat ek altyd hier vra wat altyd hier vir jou gevraag van die skets af nou. Hulle is baie lief om vir jou te vra gee die definisie versameling en die waarde versameling. Nou definisie versameling is eintlik al 'n silly vraag want dis wat vir jou gegee is. X is die element van reële getalle en dan kan jy mos sê as jy daai intervalnotasie gebruik 0 grade en 360 grade want dis mos in elk geval wat jy moet teken. Maar hulle is baie lief om die waardeversameling te vra. En die waardeversameling gaan oor die y-waardes. So jy gaan kyk daar, die kleinste y-waarde wat jy daar het is min 1. Die grootste y-waarde wat jy het is 3. So alle y-waardes word gecover word daar, is tussen min 1 en 3. So jy kan sê y is die element van, die kleinste ene ingesluit is min 1, want is op die draaipunt. En 3 ingesluit van is op die draaipunt. Of, jy kon gesê het, I is die element van reële getalle, en min 1 is kleiner of gelyk aan I, is kleiner of gelyk aan 3. So, albei daai forme kan werk. Teken jylle nou gaga vir my die volgende oukie oor in jou boek. Nog 'n voorbeeld, kom ons maak om... Gee ietsie lekkers vir julle. Sin van 3x. I is gelyk aan sin van 3x. Nou, voor julle begin, waaraan karring ek nou weer? Waaraan karring daai 3x? Die periode, nee. So daar gaan met ander woorde die aantal golwe is ook reg. Dit sê vir jou, hoeveel golwe gaan in die plek van die oorspronklike golf wees? So daar gaan nou 3 golwe moet wees in die plek van die oorspronklike golf. Nou voor ek om vir jou teken, vraag ek vir jou, wat is die nuwe periode van daai golf? Van daai funksie? Wat is daai funksie se nuwe periode? En nou het jy mos gesien, jou nuwe periode, kry jy deur te sê, jou oorspronklike periode, gedeel deur, K. En wat is die K-waarde daar? 3. Wat is die oorspronklike periode van 'n sin golf? 360 gedeel deur 3 en dit gee vir jou 120. So jou nuwe periode is gelyk aan 120 grade. So dis iets om nou in gedagte te hou, nê? So elke 120 grade gaan daar 'n nuwe golf moet vorm. Nou gaan ek vir jou vra, teken hom vir my, tussen x is die element van 0 grade en 240, maak het 270 grade, 0 en 270 grade. Hier gaan jy dalk nou 'n probleem teekom met jou step, hoor, so jy gaan met nou mooi dink. Probeer gou self. Ok, hier is die voorbeeld dan, as ek sê I is gelyk aan sin 3x, het jy in jou calculator gaan intik, die verskil hierso is, dat sodra dit I is gelyk aan sin 3x is, is daar 3 golwe in die plek van die oorspronklike 1, so die nuwe periode is die oorspronklike periode gedeel deur K, so is die 360 grade, want dis die oorspronklike periode van sin, gedeel deur 3, en dan is jou nuwe periode 120 grade. So jy weet, elke 120 grade gaan jy 'n nuwe golf hê. En dan gaan druk jy dit net in jou sakrekenaar in, hierso het ek ook my step as 30 gevat, en dan teken ek my punte so aan. Daar is nou 'n paar somme wat julle, sketse wat julle asseblief my by die huis moet doen, ek sal dit op die groep sit. Dankie julle.